Ek wil net iets rechts verduidelik, ek wil nie rechts stel nie, ek wil net verduidelik wat ek gisteraand gesê het. En ek het gesê, jy ook gesê, jy verloor ek die hele radio in het spoed van die geest af. Ek het gesê, een arm man, God kan niks met een arm man in sy koninkrijk doen. Dis nie lang vir. Die armoede wat God van praat, is nie armoede van geld. Het is een mentaliteit van armoede. Openbaring 3 sê, daar is sekere dinge wat jy verniet krijg by God, ander moet jy koop. Hy sê, jylle sê, jylle is rijk en het verrijk geworden en niks gebrek, en jy weet nie, jy is arm nie. Die armoede is het ding hier. Ek ken ou met miljoene, hy is te arm om vir God te gee. Ek ken arm mense wat God se kerk dra. So u wat my gisteraand afgeskiet het, is die rede is onkunde. En dan sê in 2 Korintiërs 6 vers 11, julle wat niks het, wat alles besit. Julle wat niks het, weet nie, geloof ek het niks in my sak. Niks in my sak. En ek begin gemeente, ek het 5 gemeentes begin. Dan koop ek rosary sonder geld. Want die Heer het gesê, hy sal my verzorg. God kan nie lieg nie. Dan jaag die Heer ou aan om te kom betaal. Want die armoede is nie hier nie, ek het niks in my sak. Maar armoede is nie hier nie. Ek is die nageslag van Abraham. Ek moet net nog iets sê oor dit as kies. Ek gaan nie offer aan een vat, jy moet nie bekoem maar kies. Het u geweet, een hoender kan een eier leg, sonder hy haan? Nou wat, waarom moet daar haane wees? Om te bevrug, het u geweet, jy kan die Here dien sonder die Heilige Geest? En jy geweet die Heilige Geest kan in die kerk wees, dan het hy jou nog nie bevrug nie. Die oomblik as jy jou bevrug, kom daar lewe binnen jou. As daar lewe jy binnen kan kom, dan begin jy deur te breek. As jy die eier, as ek die hoender se kuiken wil help om uit te kom, dan vrek die kuiken binnen. When I try to assist him, he dies before he even arrived. But if he breaks through, he starts a new life. En so is die Here, hy bevrug jou, dan wacht hy vir jou om deur te breek. Weet jy hoe breek ek kyk in deur? Hy jump is. Hy kry masses. Hy pak met sy bek. Met sy bek pak hy een gat deur en dan kom hy uit. En dan is hy klaar met die goed binnen die eier. Dan begin hy soos sy ma maak. Hy kan nog eens eet nie, maar hy maak soos sy ma, jaag alles en hy pik vir alles. Die oomblik as jy in die nieuwe leven kom, dan word jy soos jou maker. Jy gebruik jou mond om te skep. Jy praat die dinge, jy roep hulle tot stand. Jy kom met jou mond uit in die nieuwe leven. Jy quoteer die woord van die nieuwe leven, van die nieuwe beloftes. Man, praise God, halleluja! En nou sê, ach, wil jy nie help die kerk, jy was soek een paar rand. En jy geweet, God het nie geld nodig nie, hy acht het so, maar hy maak teerpaaie daarvan. Strate van goud. Nou vraag jy ook van die rand. Al wat God wil hê is jou geloof. Al koopmiddel wat die hemel het is geloof. Sonder geloof sal jy niks by God kry nie. Al is jy 1 miljonair. Het jy dit nou reggesteld persoon? Ja. Amen. Amen. Jy gaan geniet dit by jou. Wie is bleek maar vanavond klaar? Ek gaan vanavond een van die oudste sommerskool boodskapies vir u preek.
Ons gaan net die klem bietjie skuif op die Sondag skool boodskap hier. Die duivel het vir jare die kerk besluier met die boek van Esther. En nou is daar oral sistertjies wat groepen zet, hulle is die Esther groepen. Dan bid hulle, halleluja, halleluja. Als niks dan nie verkeerd nie. Maar ek wil jy moet vanaan die klem so bietjie skuif, dat jy sien wat God in die Ou Testament voorspel het, wat die kerk nou moet ervaar. En omdat ons dit nie reg lees nie, het ek soos 'n tentman. En omdat ons dit nie reg lees nie, ervaar ons nie die verborgenheid wat God vir ons weggebeer het. En nou is daar so baie parallelle, ek word oud, ek is nou by die Berlijn Pille Stadion. Ek moet met my notas bly om alles te, vir die deur te gee. Gisteraan, ek sê, kom ons lees 2 Korintiërs 6 vers 4 tot 4 vers 6. En weet jy, ek begin by vers 1, ek stop by vers 5. Ek kom nie by vers 6 uit. En vers 6 is die sleutel. Ek vraag verskoning. Een perd struikel met 4 pote, kan een mens struikel met 1 tong. Kom ons gaan naar die boek van Esther toe. Dat is net voor Genesis. Die boek Esther. Wauw. Wauw. Ek moes in een pastoorsconferentie gaan preek waar so 200 pastoren was en meer. Die Corpus van Rensburg daai tyd. Ja, en daar is fanaties. Hulle dans en spring. En ek vraag die Here, en hulle het my genooi en sê, wat moet ek nou preek met tussen hy gehoord ons? En ek lê in my bed, ek lê in Bybel lees, anders lees hy genoot, ek lees Bybel. En skielik praat die Here met my oor die boek Esther. En ek hardloop studeerkamer toe en ek skryf 5 folio vel vol. Ek kon nie verder slaap, ek het een oos in my bloed. Heel, ek het dit nooit gesien nie. Ek het dit nooit ervaar nie. Ek het nooit geweet daar soveel waarheid in die boek van Esther nie. En nou wil ek vir jy vertel hoe die Heer dit vir my verduidelik het. En dan gaan ek offerande vat. Nee. En dan wil ek jy moet dit herkou. Ek wil jy mooi vraag. Dat jy morgen die boek Esther statig doorlees. Dit wat jy onthou, skryf van hier, voor en toe is het jou sleutel vir die deurbraak. Ek wil hê, jy moet die sleutel besef wat God ons gegee het, om duivels uit te jaag, om siekes gesond te maak. As ek Engels sou praat, sê ek hoe sê, I would like to speak tonight about the authority of the believer. En al om in die Oude Testament uit. Die gesag van die gelowige wat God aan jou toegesê het. En die duivel het ons weggehaal, want hy is bang ons slaat om en ons vernietig sy koninkryk. Het jy geweet, die duivel is nie God se probleem nie, want hy het hom geskape. Geld is God se probleem. Van geld het die kerk sy salding laat los, en opkomst en inkomst het belangriker geword. Geld kan pastoren omkoop, dat hy preek wat geld sy moet, nie wat God sy moet nie. Geld het die kerk beroof van sy geloof in God, en sy gesag en sy autoriteit, het ons van alles beroof. Daarom, die eerste ding wat jy moet oefen is mammon. Met mammon oefen, hy beheer jou nie, God beheer jou. En pastoor, ek het een groot les in my geestelewe geleer by die Heere. Hy is aan oom sy grote les geleer het. Maar my grootste les is, as die Heere my vraag om iets te doen, dis nooit om hom te bevoordeel nie. Dis altyd tot my voordeel. God sal my nooit gebruik om sy eie koninkryk te bevoordeel. Hy bevoordeel my kan bevoordeel. Maak dit sin? Kom ons gaan met die boek van Esther. Ek gaan die hele boek breek. En ons gaan die Here se woord geniet.
In die Bijbelzin is er in vers 11, in vers 12, in vastie wou nie haar skoonheid vertoon. Sy wou nie haar skoonheid vertoon. En dan is er 4, vers 14, en wie weet of jy nie met die oog op een tyd soos hierdie, tot die koninklijke waardigheid geraak het nie, het God nie miskien ons gespaar vir 2019 om sy koninkryk te herstel nie. Het God nie miskien besluit, as die Heere gedink het, ons kon het nie maak nie, sy ons laat gebore gewees het in Paul Kreeuwse tyd. Maar ons is in hierdie seisoen, met al die dinge rondom ons, het ons tot die koninklijke waardigheid gebring, dat ons een verskil kan maak. En ons verskil, ons vra die Heere vir reen, asof God die reen weghou. Ons vra die Heere om die droogte te breek, asof die Heere die oorzaak is. Wie is die God van hierdie wereld? Satan! 2 Korinthe 4 hoofstuk vers 5 en 6, die God van hierdie wereld wat keer. En dan sê ons, Heere, doen dit. En al wat ons sê, ons het nie geloof nie, ons weet nie wie ons is nie. Maar die oomblik as ek in die eerste kind van die Heere ontdek, wat die Heere gegeen, vast die moes as skoonheid kom vertoon, maar sy wou nie. En ek wil het vanavond vir die mooiste, ek kan met my verskil hoor, ek weet nie alles nie, ek weet iets. Vast die is vir my, die eerste Adam. Vastie is vir my die Oud Testamentiese Israel en die bediening van Moses en sy mense. Vastie moes sy skoonheid vertoon, Adam moes sy heerskappy vertoon, Israel moes sy heerskappy vertoon, die volk moes vrees, maar hulle het nie. Hulle verloor die voorreg om te wees. Daarom moes God iemand kies om vastie sy plek te neem. En hier die vastie, wat die hoogste voorreg gehad het, het hy voorreg verloor, dat die koning een wet moes uitbring, dat die man is die hoof van elke man is die hoof van sy huis. Weet jy hoekom? Want Eva het Adam gemanipuleer, en van toe af, het die vrou die sonden gebring. Heer Adam, want hy het saamgeleed. Daarom moes God weer die orde herstel door daar die koningskap en sê, die man is die hoof van my huis, hy is die verzorger. Jy hoef nie saam met te stem, ek wacht die goeie goed kom. Vastie en Esther is die sleutelpunt van die boek. Dan moet Esther die laaste adem lees, wat die koning sy skoonheid vir die koning vertoon. Dan moet Esther die laaste adem wees, wat die guns van die koning wen en die lot van die volk verander. Pinkster is een op die Purimfees, die feest van lotsverandering, waar God ons lot vir ons verander het. Maar die geoorwinning het nie plaasgevind hier tussen die mense, dat het in die paleis van die koning plaasgevind. Dis waar die nederlaag was van die vijand, en dis waar die kroning was van Godse werk. En ek wil hier moet een paar dinge saam met my kyk hierna, want ek probeer nie die inleiding vir gee. Ek wil in het hierna Esther achtergaan. Esther is een type van die Heere Jesus Christus. Gaan hier nou 12 redes wees, hoe kom ek so sê? Mordegai is die type van elke gelovige. Mordegai is ek en nie in die kerk. Ons is die enigste ouwens wat Esther ken. Wat weet wie Esther is? Ons is die enigste ouwens met wie Esther kan praat. Ons is die enigste ouwens wat met Esther kan praat. Ons het een nauw verband. Het het groot geword in ons huis. Esther is my familie. Been van sy been, vlees van sy vlees. Esther is Jesus Christus. Mordegai
Is dat te hoog? Is je nog bij me? Kom, ons gaan met Jan. Zal je dit zo proberen zien in die prentje? Wat ook een prentje voor die leerschilder is al weggemoet. Sy wou nie haar skoonheid vertoon nie. Adam kon nie sy heerskappy vertoon nie. Moses se vrou kon nie haar heerskappy vertoon nie. Die Ou Testamentiese mense kon dit nie vertoon nie. God het iemand gebring in bondskap. Jesus moes aarde toe kom, onsself verneder en 'n diensknegt word. God moes hom ballingskap bring, sodat hy sy volk uit ballingskap kan haal. Esther moes kom met haar skoonheid en die koning beïndruk. O, as ek die boek hoog moet lees, dan sien ek Esther. Jou asem is soos appels. Jou wandel en dan praat hy van haar stem soos 'n tortelduif enzovoort, enzovoort. Weet jy, as ek die boek Esther lees, dan sien ek Jesus. Hoe hy kom en vir ons te probeer wys. Hy kom en hy gee om vir ons en hy wil ons help en hy wil ons bystaan en hy wil ons deurdra. Laat ek stilstaan hierso en vir my by die keier. Die Bybel sê dat Esther was die wieskind. Sy was gebring en gekies as gevolg van haar skoonheid. Esther sê, Esther 2 vers 7, want sy het geen vader of moeder gehad nie. Hebreërs 7 vers 8 sê, Jesus was sonder vader, 7 vers 1, sonder vader en sonder moeder. Jesus die diepe van Esther, sonder vader en sonder moeder. En dan sê, Esther het uit ballingskap in Babel gekom, en Jesus het 'n bywoner op aarde kom word om ons te help. Sonder vader en sonder moeder, en Jesus sonder vader en sonder moeder. Haggai, die bewaker van die vroue, Esther 2 vers 8. Die Heilige Gees, die leidsman van Jesus, Lukas 4 vers 1. Die regte ete moes hy kry om die koning te beïndruk. My voedsel, sê Jesus, is om die wil van God te doen. Dan is 4 vers 1. 4 vers 24. Esther het 7 uitgesoekte meisies gehad, Esther 2 vers 9, om haar te versorg. Jesus het die 7 geeste van God by hom gehad, Jesaja 11. Sy was 12 maanden in afsondering. 6 maanden met myrreolie, 6 maanden met balsem. Jesus by sy geboorte was daar myrre, en by sy dood was daar balsem. En sy dood het Jesus hulle hom gesalf met olie 6 dae voor sy dood. Het Maria die albaster fles gebring, want daar weet. Toe kom Jesus se moeder en die ander Maria's om hom te salf met olie 2 dae daarna, toe sy te laat is hy weg. Sy het die lewende Jesus gesalf voordat hy voor die koning sou verskyn. En daar is daar iets so belangrik wat vir my en my gees werklik gefascineer het. As jy na die koning toe gaan, dan kan jy sê wat jy begeer, wat jy wil, wat jy kleer, wat jy in die Bybel sê in Esther 2 vers 15, en sy het niks verlang nie. En Jesus toe hy voor die koning moet gaan, en Getsemane toe sê, nie my wil nie, u wil, o God. Ek verlang niks nie. Dan sê koning, gaan in die plek van Esther. En dan sê Paulus in 1 Korinthe 15, Jesus die laaste adem, maar die tweede mens. Dan vers die 11de ding is, Esther het 'n groot maaltyd gereël vir die koning en vir Haman. En die Bybel sê, salig is die wat genooi is na die bruilof van die land, daar is ook vir ons een maaltijd gereel. Maar dit nou sin as ek sê, dat Esther is ons type van Jesus Christus. En dan daar in die poort, het Mordegai gesit. Haman is nie kwaad vir Esther nie.
Haman is kwaad vir Mordekai. Die duivel kan niks aan die Heere Jezus doen nie, maar hy haat die kerk. Ons, die kerk, is sy probleem. Ons, die Bijbel sê, Haman, as hy verbid kom, het allemaal gebuig, en Mordekai het geweier om sy knie te buig vir Haman. Die ware kerk weier om sy knie te buig voor die wereld en vir die duivel en vir die begeerlikhede van die duivel. Ons is bezig om God sy aandacht te soek. En toe daar een brief kom van Haman, want hy sê, ek moet iets doen om hierdie Haman, hy haat ons, en hy sê, ek moet iets doen om Mordekai in die pad te kry. Wanneer Mordekai alleen nie, ek moet sy hele volk uitwis. En hy sê vir die koning, dat is mense wat ander wette en reëls in jou koninkryk het, laat ek hulle uithaal. En die koning sê, ek gee jou toestemming, pastoor, kan ek speel met jou met jou. Ek noem jou Haman, maar hy is nie regtig, hy is Alvin. Hy gee hom sy ring. Wat jy skryf in my ring druk daar, is het wettig. I give you authority. Ek gee jou mag. En Haman kry die mag van die koning. En hy skryf een brief. En hy sê, maak al die jode dood. Maar daar in die poort is iemand. Iemand wat familie het op die troon. Daar in die poort is iemand wat met tranen en geroep en gekerm Mordekai vast en bid. En hy skeer sy kleren en hy roept na God vir genade. En hy sê vir Esther, hy Mordekai ras daar in die poort, praat met hom. Sy stuur van kleren, sy help hom. Hy sê, ek soek dit nie. God het jou daar gestel met die oog op een tyd soos hier nie. I rely on your love for me. Ek mag stand op jou ontfermende liefde vir my en die mens. Mordekai, die een wat contact het met die troon, wat briefies skryf, dis ook hy wat vir die koning sy eer beskerm te hoor van ouders wat hom wil vermoor. Toe stuur die Esther een briefie, ons contact is nie met die koning nie, ons contact is met Esther. En hy stuur vir Esther een briefie, sê vir die koning, en hulle kyk daarna, en hulle vind uit, dit is so, en hulle die manne gevond, as hy doodgemaak, soos hy die boek, en daar niks gebeur nie, toe een nacht kon die koning nie slaap nie, en toe nie kon slaap, toe sy bring Pieter die gedenkboek, wow, ek hou van die ene, Hebreërs 6 vers 10, God is nie onregverdig om te vergeet jylle liefde arbeid, hoe jy die heiliges gedien het, die nog dien nie, God vergeet nie, en hy sê, bring die boek en hy lees, en hy sê, die man wat my leven beskerm het, die man wat opgestaan het vir my, wat het met hom gebeur, hulle sê nog niks nie, hy sê, wie is nou aan die poort, hulle sê, Haman, dit nek, ek moet ons aan het draad nek. Haman is hy wat is. Ja, die jylle weet hoe om die duivel met jou oog moet te trap, jong. Ek word so excited as ek die boek lees. Ek sê, ek ben jylle fascineer, maar ek jylle inspireer. En hy sê, wie sê, hulle sê, Haman. Hy sê, Haman, kom hier. As ek een ouwe goeie daad wil doen, as ek iemand wil blees, wat sê jy, stel jy voor? Haman sê, dat is niemand wat soveel gins met God het, soos hy, dit moet seker ek wees, hy sê, laat ons jou perd rei, en ek hou van hy saam laat sit in hemelse plek, want hou jy het boosgelief, ek hou van hy ene, en laat hom sit op jou perd, gee hom jou mantel, wow, laat iemand voor hom uit hardloop, en sê, so doen die koning jou hier wat hy lief het, hy sê, nou gaan en doen jy soos jy nou gesê het, aan wie? Aan Mordekai. Aan doen het aan Mordekai. Hy sê die wat ek so haat, die wat ek dood na, want in tussentijd het hy een gal gebouw, 50 meter hoog. Hy wat een gat grawe vir ouds en dan self ontvals in die boek spreek. Weet die duivel het toe ondergang beplant.
dat je kan zien hoe maak je gezond. Dat je kan zien hoe die duivel zijn doen. Dat je kan zien hoe goed God voor jou is. Hij wil hij je moet groeien, die Heere zijn als wat doen. Man, dat is nou eerst je begaan. Ik denk, wat vrees die kerk van God als je opstaan en gezag. Als je komt in je erfdeel, is het moeilijkheid voor hem. En nou, ik zei, Esther is nog niet eens... Esther is nog niet eens geopenbaar daar nie. Sy weet, hulle weet nog nie regtig wie sy is nie, man. Haman is nou net besig met sy nederlaag. En hier moet hy met Mordechai, met die jeug, ek lyk dit te veel. Hier moet hy met Mordechai op die perse rug uit harte voor uit. So doen die koning met die ou wat hy lief het, halleluja. En die mense juig en Mordechai wys uit. Kijk, als die Heer in die kerk gins gee, dan word die mense kwaad, dan word die wereld kwaad. Hulle stop by een witbank om kerkrechte te kry. En die Heer sê vast, en by die tiende dag, toe sê die Heer, bel die provinciale raad. Nou wie bel het daar? Die derde oproep te kry, die directeur van plaaslike bestuur. Ek sê die Heer, dan sê ek met die landbehoeve koop, die stadsraad weier dat ek een tent opzit. Kan jy my help? Hy sê, in die government gazette is het gepubliseer, jy kan godsdienstige activiteit op een landbougrond hou. Ek sê, as jy vir my in die brief opsit van die provincie, dan bring ek vir jou kassie mangoes en bultong. Ek kry die brief, ek skryf vir die administrateur, meneer Kruiwagen, ek gee om die brief en my beswaar en die stadsraadse beswaar geef om. Ek sê, kijk of jy my saak kan instoor. Oom Kruiwagen bel die stadsraad. En hy sê, hey, jy moet pastoor Browning. Hier die ouwe het hulle weggejaag, jy moet pastoor Browning kerkrechte geef. Die provincie beswaar. Weet jy, ek kom voor elke meneer van die Westen, jy so netjes om sy geplat harkies. Hy roep my, ek moet voor hom kom staan. Hy sê, het goeie nie is en slechte nie. Ek sê, eerst die goeie nie is. Hy sê, ek nie ontent opslaan, ek kan kerkrechte kry. Slechte nie is, jy moet nooit weer na die provincie toe gaan, as ons sê nie nie. Ek sê, meneer, ek slechte nie is vir jou. As God sê, doen het, gaan niemand my stop. Halleluja. Nou ek vir jy sê, die duivel wil jou moedeloos maak. Die dokter sê, dis een gewas. En die specialist sê, jy gaan het nie maak nie. En God sê, die wie sy wonde, jy genees is. Halleluja. Ek net nog een story gegeven, ja, ek het jou baie story gegeven, as kies toch. Maar ek hou van hierdie, ah man, ek wil hem onder my voete heen. Ek begin in gemeente in Palleborgen, dat is nie mense nie, dat is niks. Dat is al tegenbouw, dat is 14 ouwens. 4 jaar help die Heere my, en ek koop 168 ouwens in 4 jaar. Ek gaan al hulle by die huise. Maar ons het nie op oorlog nie. Nou loop ek in die straat, soek sien, en hoor, daar speel ek oorlog by die huis, dan klop ek. Sy sê nie, sy het vir die spadder heen gespeel, maar haar man is een dopper, hy wil niks weet van Pinkster. Ja, ou broer, ek draai al my beste, hier met ons man is, maar sy slim, pas jou as my slim ons. Ek val saam met hom visse. Nu gaan we die man zo achter om ons hebben. Groot spijn is aan om die engine te over. Maar hy sê nie, sy predikant het gesê, hy is recht om hemel te doen. Hy het nie nodig om recept te sy toekom heen. Toe bid ons een bid hier aan, en die ons is ernstig. Hy het jou maar vroukie, sy kan al twee oor die is lieve gartie. Sy kom in gehaardloop en sy grijp my, sy sê, kom gauw, my man sterf aan meningitis. Ek sê, geniet nou, kom ons bid. Bid, maar bid hier direct zo toe. Toe tol om in een intensieve sorg met een tent. En die matrone sê, kan nie ingaan nie, dis hoogst aansteeklike meningitis. Hulle het nou in baalpansie gevat en die vocht is goed geel. Hulle weet nie of hy die nacht gaan maak nie. Hulle sê maar ek kan aangaan, ek sê ek hoef om gaan bid. Hulle sê ek kan aangaan. Dan sê dit so plastic hoek door my kop. Trek vir my so, ja man, met plastic schoen en rik soos voor ons na die kind.
heb man, ik kom en ik zei, ik hoor je zoek mee. Ja, ik moet van bed heen gaan doen. Ik zei, doe me, ik moet een zegen in me doen. Die jongens was niet dronken, hij gaat niet veel bed niet. Alsjeblieft, ik heb nog een vrouw binnen. Zeg ze, jij dan van mijn gezin is recht. Ja. Nee, pastoor, dat is niet recht. Zo, so, right. Zal jij de Heere dienen? Hij zei, ja, ja. Ik zei, bij ons komt zondag aan naar mijn altaar, toen zullen ze me liggen. Ik zeg, zeg, ga jij de Heere dienen? O, Christorm breekt uit een traan. Ik maak die zippie open, ik zeg, mag niet. Ik maak die zippie open met mijzelf olie. En ik zelf van, toen ik zei in die naam van Jezus, toen zijn er 500 volks wat in mijn trek. Mijn voeten klap zo op de grond. Hij pas uit een traan, ik heil. Ik kan niet verder praten, maak die zippie toe, gaan uit. Ik is huis toe. Nou zit hij al nog. Hier hij zit opgemaakt, huis toe. Half 18, is hem in die hospitaal. Die patroene breek die tent af. Pastoor bleef buiten. Hier is verschrikkelijk gebeur gestaan. Sy sê, ons het hierdie man afgeskrywe. Sy sê, toe ons vanmorgen hulle in bankpansie van, dat is geen manager uit te sê. Rechtsak is een schoonste mate. Halleluja! Sy sê die dokter gevra, wat het hier gebeur? Sy sê, pastoor Browning was daar. Hy sê, hou my in observatie, hierdie patiënt, en laat pastoor ons zoveel als moeilijk sien. Hier heb ik daarvan, dit is een goeie dokter, sy vriend was joint. Skryf, hy sê toen al met Chris, want die dokter sê, hy moet sien zoveel zo wel. Sê, Chris, jy het ons beloof, jy gaan die Heere dien. Ja, pastoor. Ja, sê, gaan jy diene betaal. Ja, pastoor. Ek sê, gaan jou vrouw orrel gaan speel? Ja, pastoor. Gaan we jou orrel gaan breken? Ja, pastoor. Ja, as jy die perk het, man, dan hardloop, hang aan die voor jou, man. Jy sê, tjaka, tjaka, kom aan. En dan kom, man. Hy sê, kom, dan ga jy stellig. Hy sê, nee, ek is nog een klein doen, nie, wat sê, he. Hy sê, ek net gaan klaar van Chris vertel. Hy sê, jy moet net nie, my net nie my vrou met sy die kerk te sê nie. Hy sê, want voor jy gekom was daar klompie mense daar, jy het nooit niks gehoor nie. Van wat jy daar is, met die registratie nummer van jou kerk, hoor die mense eigenlijk tot die by my is. Hy sê, nee, ek ga jou nie. Nie hoef jy te heil nie. Hy sater gedraan sy oorlog oor die pad. Ja, dis wel. Weet jy wat doe my geest? Hy voel soos mordig hy op die rug van die paard. En Haman wat ons probeer roof het, kom achter as iemand groter is. Chris, kom hier morgen kerk toe in ons hou kerk. En ek sê, Chris, man, daar is net so paar mense nog, soveel soos hier ook is. Ek sê, Chris, stand op en vertel die mense wat die Heere vir jou gedoen het. Ek sal nooit vergeet, ek sien hem nog voor my. Hy staat so by die bank, so sy voeten so gekruis. Broers en sisters, ek was in die hospitaal stervend aan meningitis. Toe kom die Heer. Ek klim by die deur, ek sê, dag, jy sê, ek verstaan nie die kerk nie. Weet jy, daar is niemand dat verstaan as God te gaan hebben. Sit in die hemelse plekke, man. Die Heer het jou gesag gegee, halleluja. Jy het guns by God gekry, man. Die Heer het jou gebed gehoor. Die Heer het jou antwoord gestuur, sê die halleluja. Sal jy dan nog bang wees? Sal jy nog kromp wees? Never, halleluja, never. Sit on o bakai van a shaka. Wow. Ek is op het plan op, man. Het is in tussentijd het Haman een brief geschreven. En die ziel van die koning is op hem. Op die dag, die 14e dag van maart, moet je al die joden in die stad doen, in de stad van Susan. En die provincie maakt allemaal dood. Wisselen uit. En het een gang gebouw.
vermoordde hij. Daarna. Van Mordechai bij Esther. God heeft jou geroepen voor een tijd zoals hierin. Ga naar die koning toe. Jezus moest zo voorbereid om bij die koning mijn zaak te stellen. En die derde dag na de vaste gebed. Die derde dag, hoe lang was Jezus in de geloof? Die derde dag, samen met jullie 3 dagen vast. Toen zei ze, kom maar om, dan kom maar om. Maar ik ga die zaak van Mordechai en zijn volk, binnen van mijn been, vlees van mijn vlees, gaan ik voor God stellen. Niemand wordt een geloei niet, maar door die schoonheid van Esther zien. En heb je troon ze te stelen. En ze zet eruit en ze komt binnen. Wat begeer jij, Esther? Wat begeer jij? Oh, dat je samen met mij een maaltijd zal houden. En Haman samen. Ja, die Heer is ook een mooi goed geschreven. Weet je hoe God die duivel geklapt heeft en die luister. Want hij die sleutels van die dood en die doodrijk. Hij die sleutels van die aarde. Hij duizenden miljoenen mensen gevangenschap. En is voor hulle wat Esther bij die troon gaan staan. En die Bijbel sê die volgende dag het hulle weer een maaltijd. Maar tussen die 2 maaltijden hardloop Haman voor Mordechai en die paard. En toen hij haar aanspeelde, hij het voor zijn kerk. Esther, ze hebben nog een maaltijd. En in die laatste maaltijd gaan halen de Haman bij zijn huis. Maar ze klaar bij zijn hart. Want hij zei, hij het gisteren mij verneder. En weet je wat ze zei, family? Als Mordechai een Jood is, het je moeilijkheid. Als Evan Browning Jezus een kind is, het je moeilijkheid. Als je die kerk door God begint, is het je moeilijkheid. Die poort van die hel zal het je moeilijkheid. En ik kom hier om die party te houden. Maar ze haalt bieven. Die handschrift is op je meer. En in die maaltijd van die koning, wat begeer jy? Sy sê die vrymaking van my volk. Is jy nie so volk? Sy sê, is jy wat? Er is een balling. En wie het jou volk verkoop? Draadnek. Draadnek het die volk verkoop. Hy het jou rim gevat, jou gezag, jou autoriteit wat jou gegeven. En hij gevat die mensen van oorkimmers te kracht. Mensen van brood gemaakt. Hij is een vernietig zondaars uitgevat. Hij is die oorzaak van die tranen. Hij is die oorzaak van God's volk. Zijn vernietiging. Hij is die oorzaak. Zeg die allemaal nou ja. Ja. En die koning wordt kwaad. En die allemaal geval op die stoel aan zijn dat hij zoekt om genade. En die koning sê, hey, leg je nog met my cherry op aan, en hy blaai. Slot hom. En hy sê, hang hom op die galg. Jy moet onthou, hierdie goed is geskrywe vir ons die kerk. Ek gaan jy nou wys, hoekom sê ek so. Hierdie goed is geskrywe vir ons die kerk, dat ons kan sien dat God hanteer jou vijand. Nee, je hoeft niks te doen, dan bid jy om het na God net groter as jou hart sê jou tranen. Dan klim jy op die berg te jagen, man. Klim op die woord. Klim op sy beloftes. Halleluja.
Oh, Lord, I love this. Ek was so excited met die woord as Christo. Esther 8. En op diezelfde dag het koning Ahasveros en koningin Esther die huis gegee van haar man. Wie is nou die koning van die konings? Jezus. Hij is die aangestelde in die huis van haar man. Jezus zei, mij is alle macht gegee in die hemel en op die aarde. Als je hand op die ziekte leest, zal je gezond worden. Je zal duivels uitdrijven. Drijf een duivel daar in mijn kantoor uit jaren terug. Uit zo'n maar vrouwtje. Zij vlieg op en zij drukt mij vast in de lessenaar. Ik heb gedacht, zij heeft zoveel kracht. En terwijl ze mij vast hebben, dan zei ze, jouw zachten en bestraf je in Jezus naam. Zij slaat terug. En haar stem verandert, zoals een manstem, een diepstem. Hij zei, ik haat jou. Dat zei, voel je ook. Hij zei, ga me nog krijgen. Ik zei, kan me niet krijgen. Hij is weg onder de bloed. Ik zal me niet krijgen. Moet niet zo zijn, ik zei, ik is weg onder die bloed. Ik ga niet met de geschuw. Vrolijk en heil. En we vanavond weer zei, die duivel is bang voor die naam van Jezus. Want ze dit is belang bij die troon. Dat is eerste wat je lief hebt bij die troon. Gegeven van Haman, die tegenstander van die Joden. En Mordechai het voor die koning gekomen, want Esther het vertel wat er van haar was. Ek het nou toegang naar die vader, en die dag sê julle my niks vraag nie. Maar alles wat julle vader in my naam vraag, sal hy vir julle gee. O, dit is my seun, dit is my broer, dit is my kind. O, prijs die Heere, vat op voor, hy is vir ons, vertel hom. Mordechai sê, dankie koning. Dankie dat jy my gehelp het. En dat is waar ons historie stop. Maar dat is waar hy begin. Dat is waar hy begin. Halleluja. En die koning het sy seelring uitgetrek wat Jan Haman geneem het. En dit aan wie gegee? Aan Mordechai. Dank u voor dat. De handtekening in mijn naam. Afgevat van Haman. En van Mordechai gegeven. En gezegd. Wat jullie ook al schrijven. Druk mijn ziel daarop. En het zal zo wees. Halleluja. Weet je hoeveel gezag het ons? Maar als je duidelijk gaat voor je vat door een kop in je goeie en zeg, hé, hey, zie je ja? Dat behoort aan die koning. Ik behoort aan die koning. Jij handen. En die voeten, die koning. Geef van Mordechai, Merren. Oh, wie kent een Mordechai? Hij belt toen de graskas. En al die mensen komen zeggen, onze spinster, kijk niet daar. Oké, oh, halleluja. Kan ons ook joy. Nee. Jullie moet eens gedoop worden. Die ring is niet daarvoor gegeven. Die ring is gegeven om die lot van Godse volk te veranderen. Schrijf een brief. Hardloop als die duivel komt. Bid van die weg rapen als die duivel komt. Praat die Heer om te gaan te kom. Schrijf dit zo. Hai, konaar. Sy schrijf in die brief. Vreeg jylle. Op elke een wat jy wil doodmaak. Ek gee jou mag oor al die kracht van die vijand. En niks sal jou skade doen. Sê dit die mag. Ek kan nie meer nie. Ek gee jou mag oor al die kracht. Kom wat verduidelik. Ek het kracht om hierdie kansel op te tel en huis toe te vat. Ek het die kracht.
Maar my pastoor het die mag van die regering agterom. Dis sy kerk se. Al kom my sterk ouens en hulle tel op, jy die mag, en sê, hey, wil die politie. Sê terug na die ding. Ek gee jou mag oor al die kracht van die duivel. Sê, hey, wat maak jy my kind? In die naam van Jesus los jy my kind. Wat maak jy met my vrou? In die naam van Jesus los jy. Wat maak jy met my bezigheid? In die naam van Jesus los jy. Ek gee jou die mag. Wat is die man? Geloof in sy naam. Die geloof in sy naam het die man wat julle ken, dat die lamp was gesond gemaakt. Is hy nog nie so? Ek gee hom. Ek heb hier hem. Ek heb hier hem nodig. Ek wees welkom ons lotsverandering feest. Weet jy hoe kom my oor Pinkster? Toe God my lot verander het. Hy het my die ring gegee, jy is versiel met die Heilige Gees. Hy het my sy ring gegee. En toe hy sy ring van my gee, toe begin daar dinge te gebeur. Toe hy sy ring van my gee, toe gryp God in. En hy begin die lot van mense te verander. Ek begin, kom tot bekering, en die Here sê, wil hy ek moet doen, die Sinnenberg gaan doen. Langs door, jy gaan alles vertel nie. Ek begin in Delmas, in die smartwoonbuurt. Begin ek die evangelie preek, ek is nog nie een pastoor, ek net een ring, maar een groot ring doen. Hulle het so 10 plaat houtjes in huis, die eerste dag toe gepreek, begin een duivel te manifesteer. Ek dacht sy, hoe lekker kerk. Maar toe sê jou broer langs met die gezicht krap te besluit, dis nie een duivel, dis nie een Here hier, dis een duivel. 3 ouders kan aan die vasthou nie. En bestraf van sy siel om op een kop in Jesus' naam. Kan. Die gemeente het die tweede grootste gemeente geword in die hele Oosterland. Net pastoor Bonkers' gemeente in Kwatema was groter as hy. Mense het gekoordans, gedans onder God, gezond geword. Ek hou om die kleding voor een beurt in Pijnwa. Ek was die stichter van die AGS, die fondatiekerk. Halleluja. Was hy opelig dienstje onder een licht. Een broer, die mense van soos confetti onder die kracht van die Heer. In my kerk het niemand geval nie. Maar daar, hulle lees soos confetti, die Heer maak die mense gezond. Duivels gaan uit, en ek is nog nie so'n Heer geleden nie. Al wat ek het is, ek het erin. En het te ren en in die ren, halleluja, as ek omdruk dan sê hulle, God sê verslaan jou vijand. Op my werk as een reger, het ek elke dag mens, ek hou van dit, ek is nie een goeie pastoor, maar ek is een goeie reger. Ek kon elke dag met iemand praat oor die Heere, kon baie mense naar die Heere toe lewe, enig leer, leer naar die Heere toe. Pik van die Heere doop om die Heere gees op die top. Hou saam met my patheer. Ek was die pastoor op Seppie, Enstraat, Spins. Tussen al die ouds. Ek kom, my gezicht is vol kruis, my geskuurneer is vol kruis, maar my hart is vol saaf oor die. Ek kom in die badkamer, hier staan nou broer. Hy kan nie loop, ek sê wat, hy het mens teen. Sê, ach nee man, sit nou op sy neer en bestraf hom. Ja, hoi, halleluja. Dan loop hy met die smaai. Kan die Heere werp met ooit? Ja. My heipie sê, soek het jou op om met Heilige Gees, en bid van my treinspoor. Wap, af van die Heilige Heilige Gees. Kan jy gaan doen? Bid van die wachter sê, kom troon in die opreiter. Die Heere doop om met Heilige Gees. Halleluja. Weet jy, as jy aan die stuurwee, dan voel jy, woe, mission accomplished. En die duivel sleep so om my huis, hy soek my onder. Maar Esther sê, check jou. Er check jou, jy los my pa uit, jy los my broer uit, jy los my kind uit. Vanavond het die Heere my gestuur. Om vir u te sê, die oorwinning is klaar by die troon. Luister wat sê die belaste versies. Speer weer vir ons, kan ons. Die koning het sy serum uitgedrukt wat hy van Haman afgeneem het. En aan Mordegai gegeen. Esther het Mordegai aangestel oor die huis van Haman.
Wie is in beheer van die aarde gestel? As die Bybel aan man is, en ek is die kerk, Esther het gesê, ek stel jou aan, jy is in beheer van die huis van aan man, wat jy op aarde bind, is in die hemel gebonde. Wat jou aarde ontbind, is in die hemel gebonde. Ons weet nie waar toe ons in staat is nie. Ons hart het met gevoel, maar dan vanavond wees jy, daar is soveel kracht in die woord van God. As jy vanavond die Heere gloe, en jy sê, Heere, ek die Heilige Geest, die sielring van God het ek ontvang, dan skryf jy vanavond een brief van oorwinning. En ek lees vir jy wat jy skryf, halleluja. Vers 3, Esther het weer voor die koning gesprek, en sy voete neergeval en geween, en om gesmeek kon die onheil van hom in die agagiet en sy plan wat het in die jode beraam het te verijdel. Die koning het die gouden scepter na Esther uitgesteek. En Esther het daar opgerig en voor die koning gaan staan. En gesê, as die koning het goed vind en een genade voor hom gevind het, en die saak rechts voor die koning, en ek welgevallig is in sy oor, laat dan geskrywe word om die briewe met die plan van Haman, die seun van my dat, dat die Agagiet herroep, wat hy geskryf het om vir die jode, wat al die provinsies van die koning is. En hy sê, skryf julle maar, wat die jode betref, soos julle dit goed vind in die naam van die koning. En verseel dit met die seelring van die koning, wat een afskrif of een geskryf in die naam van die koning geskrywe, verseel met die seelring van die koning, kan nie herroep word nie. Nou in die dag het ons een krisis in ons, ek is nie met die pastoor, ek het beter op die dag. En ons het een beetje chaos by ons worship, want jy moet die geest van jubel oorwin. Want hy is die eerste muziekmaker gewees. Hy is die moordenaar, hy is die oude verdeeldheid. En ek leem bid saam met die ouwens, al het gevast vir die dag, en ons leem bid. En die Heere vraag my, hierdie kerk wat ek jou gesê het om te begin, wat het jy gepreek? Ek sê alles wat jy my gesê het. Hy sê dan, jy was op die rots gebou. Ek sê ja. Hy sê dan, geen storm sal dan jou huis oor. Hoekom bekommer jy dan? Al kom die wind, al kom die reen, jy het op die rots gebou, en sal bly staan. Maar skip moet. En dan praat soos julle so. Hy kon haar, ek sit die volume op. En ek begin God te loof vir sy goedheid en sy grootheid en sy genade. Ek wil vanavond vir jy sê, weet jy, dat is een plek waar jy die lekker emosie van Godse landing ontvang. Waar die salving op jou kom, dan is een ander plek waar jy opstaan en sê, dit is genoeg. Ek wil hy moet vanavond na jou huis toe gaan. En vat jou man, en as jy alleen is, maak jy saak vir jou. Gaan na die huis en jy hier die huis vir jou alleen. Ek bestraf elke geest van verdeeldheid, elke geest van moedeloosheid, elke geest van krankheid en van tekorte, ek bestraf dit in Jesus' naam. En dan salf jy jou deurpos, nie onder jou, want jy trap jy daar op nie. Jy salf van met olie. Net jou bykie oos, met die hele bol olie daar nie. Net jou bykie olie by jou deur en sê, Satan, in hierdie deur kom jy nie weer nie. En in die morgen as jy opstaan en jy weet nie wat om te bid, en dan sê jy, Kribaan, in die loop, o shatta, bale, bo se, kistakai. Die oomlik as jy sê, klim jy in die hemelse plek, en sit jy op sy skoot. En as jy by sieke kom, dan haal jy ring uit soos my pastoor van jou. En jy sê in Jesus' naam, ek was rond de reisend gewees en ek kom terug by my huis. Hulle sê vir my Marie, een van die familielede, sy sister sterwe aan dikdarmkanker in die hospitaal, sy is op die laaste. Die familie het gebel, ek moet toch kom bid. En ek was vir 4 dae weg en sal jy gaan, ek sê, ek is bietjie moe, ek sal gaan. Toen ek daar by Marie kom, toe sy stervend en ek het die story vertel. En hy leie na die Heere toe met vergifnis. Maar daar leie aan een vrou.
En dan kom na toe en dan sê, as pastoor Brian, ek wil graag met jou bel. Wat maak jy? Sy sê, hy het daar gestuur om uit te droom. Ek wou verdom en sy sê, wie jou net gespuit? Sy sê, wat het jou so gevreet? Dat jy moet drink om te kan slaap. Sy sê, het my man 5 jaar terug dood geskiet, toe kom my beste vriendin van. En pastoor, van die hand af, kan ek my slaap. Maar ek het ons ring, sit al my ring aan die sê. Ek het ons ring, my vrou baie goeie smaak, en sy het my getrink. Ek het ons ring, ek hoef nie benauwd te wees, ek het ons ring. Ek sê, kan die Heer jou vergeef? Nee, pastoor, ek is een moordenaar. Sê, ek is een goeie nie speel. Die eerste mens wat Jesus op God te vergeef het, was moordenaars. Hy specialiseer in moordenaars. Sê, kan jou self vergeef? Sê, sê, nee, nee, ek kan nie. Ek sê, as God een moordenaar vergeef, en jy kan, is jy groter as God? Nee, sê, nou wel vergeef jouself. En hy breed die geest van aanslag. Guilt. Shame. Hy bestraf die geest van guilt en shame. En maak aan los. Lek of die tranen uit jou oor uitspuit. Toe sy vrede kry met God. Ek sê die afvolgende aan een van my ouderlinge. Sy gaan kyk of sy oor uit is. Hy komt er en sê even die vrou blink soos op ons. God specialiseer verloorders. Er het die ring om te sê. Er het die ring om te sê, by die troon is die oorwinning onse. By die troon is het jou. Kom aan, kerk. Al wat jy nou moet doen is, vat die gesag wat jy het, en praat by die taal en sê, hey, die feit dat ek aan taal praat, ek was by God. Ek was by die profeet. Ek was by God. Ek het die naam van Jesus. Kom ons staan op ons voeten.
bevestig die woord nou in die wonders en die tekens en die krachtige daden. En bid elke demoon wat keer, elke Satan wat die woord wil steel, elke demoon keer wat God kan hebben, en bestraf jou Satan. Thank you.
Thank you.
Ik zoek een andere plek. Als ik vanavond gehoor, als ik er rang. Als ik voor de troon van genade gekomen. En als ik er rang waarmee ons kan uitstaan. En wanneer hij op uw landen gevat is. En die rang van genade. En die rang van oorwinning. En die rang van die lewe. En ons stap vanavond die uit. Met autoriteit van die lewe.